Hoe vorder ons? Ons is oor 'n paar minute daar, Hoogheid. Is almal nog in posisie? Die Krokonmag is gereed en voltallig, Hoogheid. Krokontuig 3. Dit is besig om uit posisie uit te beweeg. Boodskap ontvang, Krokon 1. Dis beter. Die planeet Zemfon, Hoogheid, tot u diens. En binnekort in Krokon besit. Kyk net so 'n planeet. En waarvandaan die fluit, Biggie? Dit is 'n nuwe toevoegsel tot jou woordeskat of hoe? Selfs 'n bewegende rekenaarrobot, 'n PRR klas 1, wil 'n individu wees, luitenant. Ek het laasweek die tegnisie gevra om vir my 'n fluit in te bou. En daar's nie 'n robot op aarde wat my dit kan nadoen nie. Was dit vir hulle moeilik geweest, Bikkie? Nee, glad nie, kaptein. Hulle kon dieselfde dag nog vir my 'n fluit inbou. Net soos julle miskien vir 'n oggendkliniek toe sal gaan om 'n vrytjie te verwyder. Jy's reg, Bikkie. Dit is iets heel besonders. Dit is nog nie vir my duidelik waarom meneer Korman vir ons van die planeet vertel het nie, kaptein. Gorman het opperbevel op aarde laat weet dat een van sy ruimtetuie die radioaktiewe planeet ontdek het. Hy wil hê ons moet Zemfon teen indringers beskerm. Dit sal van die grootste belang vir ons kernnavorsingsprogram wees. Dis nog alles uiters geheim. Daarom laat Interster gevra is om ondersoek in te stel. Ons is mos amptelike ruimtevragmaatskappy. Gelukkig weet niemand dat ons eintlik 'n verdedigingseenheid is nie. Daarvan is ek nie so seker nie, Pikkie. Karnati weet beslis van ons en ek wonder wie weet nog. Zemfon, Zemfon. Jou onskatbare rykdom is myne. En Delery is binnekort die ontslape Delery. Dis werklik jammer dat hy in Buis moet sterf. Maar hulle is aan my pad. Ag ja, en hulle kom my so gehelp het. As hulle net nie so vervlaks wetsgehoorsaam was nie. Tot ziens, Delery. Geniet jou laaste ruimtereis. Krokontuie 1 en 2. Ons nader nou die kontakpunt. Staan gereed. Hoe weet u dat Delaray hier sal wees, Hoogheid? Ons vriend Dr. Gorman het ons laat weet. Delaray dink Gorman wil die aarde help. Min weet hy, Gorman wil Krokon help. Gorman is ons vriend. Delaray en Buis is die aarde se gevaarlikste wapens. Sonder hulle kan ek en Krokon die heelal regeer. En later sal dit net ek wees. Gorman sal oorwin. Pikkie, laat weet as jy iets vreemds bemerk. Hierdie planeet is nie iets om mee te speel nie. Kaptein, kaptein, my kyker telbuis dui aan dat ons 'n kragtige alfaveld betree het. Pikkie, skakel daai ding af, man. Dis natuurlik die alfaveld wat verhoed dat die planeet tot niet gaan. Dis reg, ja. Radioaktiewe stowwe takel mos onder normale omstandighede vanself af tot ander elemente. Luitenant, dit is 'n wetenskaplike waarheid waarvan elke skoolkind weet. Pikkie, Pikkie, Pikkie. Pas op vir jou hoor. Hoogheid, ons het die Alpha-veld bereik. Staan gereed. Delarey. Koers 932 en bly by mekaar. 'n Vyandelike ruimtetuig, kaptein. Ja, Pikkie. En dis net een soort ruimtetuig wat so maak. 'n Krokon ruimtetuig. Nee. Daar's meer as een van hulle. My gegevens dui aan dat daar 3 van hulle is, luitenant. Teen 2 sien ek nog kans. Maar 3. O, jemmeltjie tog. Gou. Voor hulle ons in 'n hoek vastrek. Te laat, luitenant, te laat. Ons sal moet veg. Kanonne gereed. Delarey. Karnati hier. Jy is vasgekeer. Gee jy oor? Gaan pas, Karnati. Jy kry ons nie in die hande nie. Maak dood. Skiet hulle aan flenters. So ja. Ek het mos geweet Delarey sal nie oorgee nie. 1, 2, 3 en Delarey is oor die muur. Kanadiland op Zemfon en ek is 'n ryk man. Ekskuus, 'n nog ryker man. Ons moet probeer om ten minste 2 van hulle saam met ons te neem. Karnati as dit moontlik is. Maar dit is moeilik om te sê in watter een van die 3 ruimtetuie hy is. Karnati? Hoe kom hy hier uit? Ons sal seker nooit weet nie. Hulle is byna binne trekafstand, kaptein. Ons kan ook nie van hyperversnelling gebruik maak nie. Die alfaveld is te dig. Kaptein, luitenant, ek wil net sê, dit was baie aangenaam om u te geken het. Bly stil, Pikkie. Ons is nog lank nie klaar nie. Kry die wapentuig gereed. Kanonne gereed, Hoogheid. Wat? Wat's fout, manskap? Een van ons ruimtetuie is getref, Hoogheid. Dit het eenvoudig verdwyn. Die aardmense het nie so 'n wapen nie. Dit moes iemand anders gewees het. Hou jou oë oop. Dit is 'n wapen van een of ander aard wat van die planeet Zemfon afgevuur is, luitenant. Ek het die flits gesien. Een van die Krokon ruimtetuie is weg, kerels. Ek hoop net Zemfon het dit nie teen ons almal nie. Wel manne, ek dink ons moet probeer aanval. Gooi haar op haar rug. Kom maar, kiesie, kaptein. Hier gaat ons. Knap gedaan, luitenant. U was mos beste vlieënier in u klas by die opleidingscollege, nie waar nie? Dankie, Pikkie. Ja, ek was. Ons klets later, kerels. Die keer kom Karnati nie weg nie. Oorlog met Krokon of nie, gaat haal hulle. Wat de... Ons ander ruimtetuig is daarmee heen, Hoogheid. Ons gee pad. Gee pad. Terug Krokon toe. Nog 'n Krokontuig is skoonveld, kaptein. Ek weet nie wat hier aan die gang is nie, maar nou moet ons skoonskip maak, luitenant. Agter hulle aan. Daar is 'n geweldige krag onderweg na ons toe, kaptein. Geweldig, 'n ongelooflike kragveld. Ek kan die ruimtetuig nie beheer nie. Ons staan stil. Hyperversnelling, luitenant. Dit help niks, kaptein. Ek kan niks doen nie. Delarey, ek weet nie hoe jy dit reg gekry het nie, maar vir jou gaan ek nog slaan. Hard slaan. Niks nie. Al ons instrumente is dood. Ons is in 'n regte penarie, kaptein. Die lugsuiveringsmasjien is afgeskakel. Ja. Dis ernstig. U sal 'n dag of wat aan die lewe kan bly. Ek sal dit daarom effens langer kan uithou, want ek haal nie asem nie. Dis bemoedigend, Pikkie. Baie bemoedigend. Die jammerte is dat ons die ruimtetuig nie self sal kan herstel nie. Alles is van binne af piekfyn. Dis net die kragveld wat van buite af alles omvergooi. Daardie ligbron van Zemfon af. Wat sou dit beteken? Daar moet wesens op die planeet wees. Dalk sal hulle ons kom red. Wesens wat op 'n radioaktiewe planeet tuis voel. Ek wil nie weet hoe hulle lyk nie. Hulle moes 'n halfuur gelede van hulle laat hoor het, professor. Ek dink nie ons moet te gou op loop gaan nie. Gee hulle kans. Professor, u weet van die staande instruksies. Ruimtebemanning moet onder alle omstandighede gereeld aan aardbasis verslag doen oor hulle bedrywighede. En as daar afgespreek is oor presiese tye waarop hulle met my in verbinding moet tree, is daar geen verskoning nie. O, dan sê hulle in die moeilikheid is. Ja, Lida, jy het gelyk. Ek moet sê, ek is bekommerd. Waar is Delarey? Hoogheid, ek weet nie. Hy was die een oomblik nog agter ons aan en die volgende was hy weg. Niks op die skerm nie, geen elektriese impulse nie. Dood. Ek wens hy was regtig dood. Maar daardie vervlakste wapen op daardie vervlakste planeet het nie weer geskiet nie. Dis nie 'n uitgemaakte saak dat hy verdwyn het nie. Dalk het Dr. Gorman die antwoorde waarop ons soek. Hoogheid, Kom ons gaan hoor bietjie. As hy ons bedrieg het, draai ek sy nek vir hom om. En dit sal net die begin van sy marteling wees. Kaptein, daar is iets wat ons nader. Wat, Pikkie? Wat sit? Nee, dit kan nie wees nie. Kan nie wat wees nie, Pikkie. Praat, man, praat. Ek kan vir my lag, maar alles dui daarop dat 'n atoom onderweg is na ons toe. Atoom, Pikkie? Moenie belaglik wees nie. Kaptein, ek sê vir u, dis 'n atoom. 'n Reuse atoom. Hy het elektrone, neutrone en protone. En hy is 100 meter hoog. Ag, kaf, Pikkie. 'n Atoom is ondenkbaar klein. Wat so 100 meter is dit met jou? Wag maar, luitenant. U sal sien. Daar's hy, kaptein. Daar's hy. 'n Atoom. Nes ek gesê het. Dit lyk vir my nou ook so, Pikkie. Jammer hoor. Maar wat gaan ons maak? Daai ding kan ons maklik verslind. Daar is niks wat ons kan doen nie, Adam. Letterlik niks. Ek is Muta. Wie is julle? Praat maar, ek kan hoor. Ek is kaptein de la Rey. Dit is luitenant Buys en dit is Pikkie. Ons kom van die aarde af. En wat kom maak julle hier? Die planeet Zemfon sal vir ons baie waardevol wees. Dis 'n radioaktiewe planeet. En dit behoort aan ons. Wil julle dit by ons afvat? Nee, glad nie. Ons het maar net kom kyk. Ons wil vrede hê. Ek het so gedink. Dit is die ander klomp wat moeilikheid soek. Daarom het ek hulle vernietig. 3 ruimtetuie teen 1. Nie mooi nie. Onregverdig. Gorman, Karnati hier. Ek kom land. Hoogheid, u is vroeër as wat ek gedink het. Alles suksesvol verloop? Nee, Gorman, alles het nie goed verloop nie. En as jy daaraan skuld het, is dit klaar praat met jou. Ek het niks om weg te steek nie, Hoogheid. Kom land gerus. Gekonsentreerde radioaktiewe straling, kaptein Delarey. Dis hoe ons hulle vernietig het. Ek wil weet wat gebeur het, Gorman. Ek weet niks verder as wat ons oorspronklik afgespreek het, die Hoogheid. Ek lei Delarey in 'n lokval in. U maak hom van kant. U beset die planeet. Ek ontgin die radioaktiewe stowwe en ons deel die wins. En die aardmense kry niks. So het ons ooreengekom, Gorman, maar toe verloor ek mos twee van my ruimtetuie. Twee ruimtetuie, Hoogheid? Delarey? Nee. Iets of iemand op daardie vervlakste planeet. Hulle het my manne aan flenters geskiet. Niks het van hulle oorgebly nie. Ek het nog nooit van so iets gehoor nie. Ons sê baie dankie daarvoor, Mota. Mota, dis mos reg, né? My familie noem my Mootjie. Ek dink ons hou dit maar formeel, of hoe? Meneer Mota, ons kan nie miskien onderhandel oor ontginningsregte vir die radioaktiewe stowwe nie. Die aarde sal goed betaal. Nee. My mense het gesien wat maak julle daarmee. Kernbomme, wapens. Ons hou dit liewer hier waar kwaaddoeners dit nie in die hande kan kry nie. En die krokons? Daai klomp wat julle aangeval het. Nee, hulle veral nie. Soos julle kan sien, ons wapens is sterk genoeg om enige aanslag af te weer. Ons sal dit goed oppas. Ek verstaan, meneer Mota. Mense kan soms baie naar wees. Met my ook is hulle lelik. Ja, kaptein ek. Pikkie, meneer Mota. Pikkie, asseblief. Jammer, kaptein. Omdat my naam eintlik Atoom is, wat agterstevore gestel word, is ek soms geneig om ander se name agterstevore te sê. Geen mens of dier kan op Zemfon bestaan nie, Hoogheid. Dis suiwer radioaktiewe stowwe. Ek sê vir jou, my ruimtetuie is daarvandaan aangeval. En jy weet niks daarvan af nie? Hoogheid, ek verseker u, dit is vir my net so groot raaisel soos vir u. Vir my was die saak kant en klaar, 'n maklike transaksie. En nou het alles misluk. Ons weet nie eers wat van Delarey geword het nie. Ons op Zemfon is vreedsaam. Julle aardmense is ook eintlik goeie wesens. Julle moet net 'n bietjie groot word. Die ewige bakleiery laat staan. Ons moet ons ook, net soos u, beskerm teen aanvalle. Ja, ek weet. Daarom sal ek julle laat gaan. Dankie, meneer Mota. Ek sal julle laat gaan, maar ek neem julle wapens af. Net sodat julle kan sien hoe dit is om sonder wapens te wees. En as die krokons ons aanval op pad terug aarde toe? Ek sal vir julle verdedigingsomhulsel gee. Dit sal julle beskerm totdat julle die aarde se atmosfeer binnendring. Tot ziens. Mota! Tot ziens. En julle los ons uit, hoor. Impala lewe weer, kaptein. Ons krag is terug. Dis net ons wapens wat nie werk nie. Huis toe. Ek wil my mamma hê. Het meneer Mota u tog nie ontstel nie, luitenant? Ek dink hy was baie charmant. Charmant of nie, Pikkie. Ek verkies menslike geselskap. Huh. Wil ook niks of niemand aanvaar wat 'n bietjie anders is nie. Aardbasis, aardbasis, Impala 1 roep. Hoor? Aardbasis hier Impala 1. Waar is julle? Ons het onder ons met 'n atoom gehad. Met 'n wat? Met 'n atoom, sal later vertel. Is julle veilig? Ja, maar ons het nie meer wapens nie. Dis by ons afgeneem of liewers vermis. Wees versigtig. Oor en uit. Geen wapens nie. En hulle moet hier langs verby om by die huis uit te kom. Nou is ons kans. Ek sal gaan. En die keer is dit klaar praat met Delarey. Professor? Professor Lida hier. Hulle is veilig. Ons kan die soekgeselskap aflas. Kaptein, ek dink nie dit was wys om oor die hele ruimte uit te saai dat ons geen wapens het nie. Mote het ons gesê hy sal ons veilig by die huis besorg. Ja, maar kan ons hom vertrou? Ek vertrou hom, Adam. Ek skat ek het goeie mensekennis of atoomkennis in die geval. Sodra jy iets gewaar, moet jy my laat weet, gehoor? Ja, hoogheid. Ek is ook al baie moeg vir Delarey. Hou jou smoel, man. Bepaal jou by jou werk. Ja, hoogheid. Oei, aardige tong. Dis 'n krokontuig. Moet Karnati wees. Dis heeltemal te toevallig. Hy het sy kans afgewag. En ons wapens is daarmee seer. Wat gaan ons maak? Maar net vertrou op Mota se verdedigingsomhulsel. Dis al. Daar sy. Maak gereed om aan te val. Gereed om aan te val, hoogheid. Hierdie keer gee ek jou nie kans om oor te gee nie, Delarey. Die keer sterf jy. Oh, hoeveel keer moet ek jou sê, Karnati? Gaan bars. Vuur! Die verdedigingsomhulsel werk, kaptein. Hulle kan ons nie raak skiet nie. Daardie skoot moes raak gewees het. Wat bekeer jou? Die skoot was raak, hoogheid. Dit het eenvoudig van die romp afgespring. Vergeet dit, Karnati. Vandag is ons onoorwinlik. Karnati kan ons nie skiet nie. Aardbasis, aardbasis. Impala 104 van Krokontuig, hoor? Boodskap ontvang Impala 1. Verlang u bystand. Oor. Nee, dankie beheer. Ons is binnekort veilig terug. Hoor en uit. Sonder wapens en onder aanval van 'n krokon ruimtetuig. En hulle wil nie hulp hê nie. Maar die mansmens darm. Ek weet nie waarom dit my bekommer nie. Ons is nou te naby aan aardbasis. Staak die aanval. Terug na Gorman toe. Middag julle. Wat sê julle van 'n atoom? Ons het met 'n atoom bevriend geraak. Baie gaaf was hy ook. Ek het tog altyd gesê mense het tekortkominge. As jy die emosies kan weglaat, soos in my en die atoom se geval, het jy 'n voortreflike wese. Wil jy vir ons vertel jy is nie emosioneel nie, Pikkie? Kom nou. Ah, loop.